Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Vandag is ons by Matteus hoofstuk 23 en die vers wat vir my uitgespring het toe ek Matteus 23 gelees het, soos wat ek jou ook aanmoedig om die hele hoofstuk te gaan lees, is vers 26. En my tema vanoggend is van binne af buitentoe. Ek lees vir jou. Blinde Fariseër, was die beker eers aan die binnekant en dan sal die buitekant vanself skoon word. So hierdie hele hoofstuk is so vol vervloekings eintlik teenoor die Fariseërs oor hulle valsheid. Aan die buitekant het hulle dinge gedoen wat goed lyk, maar hulle harte was nie in dit gewees nie. Hulle het skoon en vroom aan die buitekant gelyk, maar binne was daar geen opregtheid gewees nie. Jesus noem hulle witgepleisterde grafte. Baie van wat hulle gedoen het, was nie verkeerd nie, soos om tiendes te gee, soos om die wet van God te wil onderhou en te wil gehoorsaam, om disippels te maak ensovoorts, maar hulle motiewe was verkeerd in al hierdie goeders gewees. Hulle het hulle self verhef in dit. Hulle het dit uit trots uitgedoen om gesien te word. Hulle fokus was op die uiterlike. Jesus sê dat ons moet toelaat dat God ons innerlik reinig. 'N Rein hart sal oorspoel na 'n rein en 'n opregte optrede. God wil nie uiterlike gedrag net modify nie. Hy wil harte reinig. Wanneer 'n boom se wortels gesond is, sal die boom en die vrug ook gesond wees. So wanneer ek slegte gedrag by myself optel, soos humeurigheid of aggressie of pessimisme of negativiteit, afguns, trots en al daardie tipe goeders, dan moet ek my innerlike wese voor God bring sodat hy in my kan werk rondom die goed, my waardes, rondom my geloofsoortuigings, selfs rondom my wêreldbeskouing. En ek moet toelaat dat hy dit verander. Want dan is iets daar nie reg nie en dit gee uitvloeisel in verkeerde gedrag. Maak die beker aan die binnekant skoon en die buitekant sal vanself skoon word. Kom ons bid saam. Here, U deursoek die harte van mense. U deursoek my binneste, daar waar niemand kan sien nie. En soms is dinge selfs vir my weggesteek. Maar ek kom voor U in aanbidding en ek lê dit voor U neer, my innerlike wese lê ek voor U oop. Reinig my van binnekant af buitentoe. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou tot 'n volgende keer.